Dit staan vir my ook nou 'n voorreg om julle vanoggend te kom groet. En ek wil julle vanoggend groet in die naam van God wat julle elkeen goed gemaak het. Enige iets wat sleg in jou lewe is, het God nie gedoen nie, maar jy of ander mense of omstandighede gedoen. God het julle elkeen goed gemaak. Ek groet julle in die naam van Jesus wat hierdie goeie God lewe kom leef in hierdie wêreld sodat ons kan sien wat 'n goeie God lewe beteken en ek groet in die naam van die Heilige Gees wat hierdie goeie God lewe in jou lewe 'n werklikheid laat laat word sodat mense in hierdie wêreld weer sal begin sien en glo dat ons as mense goed is omdat 'n goeie God ons gemaak het Amen. Uh hierdie afgelope week het ek hier voorheen gehad om by my kinders te gaan kuier en een van my kinders het hierdie week ook vir my kom kuier. En ek het in hierdie week weer opnuut besef hoe ongelooflik belangrik 'n familie en 'n mens se lewe is. Sonder 'n familie is 'n mens eintlik niks. En daarom moet ons al meer en meer tyd spandeer aan ons gesinne. Jy kan nooit eintlik te veel tyd spandeer aan jou gesin nie. Elkeen van ons moet tyd maak vir ons gesinne. En miskien is daar iemand wat nou 'n telefoonoproep moet gemaak. Van een kind wat jy miskien vir 'n lang tyd nie gebel het nie. Of miskien vir 'n pa of 'n ma wat jy lank laas gebel het. En ons steek elke Sondag 'n kersie aan en ek wil graag ver oggend die kersie aansteek vir gesinne. En as hierdie kersie brand en die vlammetjie brand vanoggend wil ek julle jy elkeen moet gaan dink aan jou gesin. Dink wat jou gesin vir jou beteken en wat jy vir hulle beteken en en mag hierdie hele diens 'n gesinsdiens wees waar ons weer vir mekaar gesinne en gesinne sal omgee. Ondernoe vanoggend se se boodskap nie die buitekant nie maar die binnekant. Nie die buitekant nie maar die binnekant. En daarom wil ek gaan lees hierdie Ou Testament in 1 Samuel 16. En ek wil net graag hierdie twee versies lees, vers 6 en 7. Kom ek gee vir die agtergrond. Jy weet seker dat die eerste koning van Israel was Saul. Onthou, Israel, die Jodee het nooit 'n koning gehad nie, want God was hulle koning. Die ander volke rondom, hulle hulle het konings gehad. En toe Israel vir God deur die profeet Samuel gesê, "Maar ons wil 'n koning hê. Ons wil ook 'n koning hê." En toe God gesê, "Julle wil 'n koning hê?" Hulle kies hulle koning. En ek weet wat het gebeur het. Ek gaan nou net nou daar oor praat. Hulle kies toe Saul as die eerste koning. En toe het Saul eintlik om's luckig gewees. En toe sê God, ek gaan nou vir julle 'n koning kies. En dit is wat ons nou bykom. En Samuel het gegaan na Isaai toe en hy het klompseuns gehad en God het gesê een van hierdie seuns is koning. En toe jy mos weer die seuns het een vir een gekom en en dan saam gesê maar hierdie ou, dan sê die Here. En toe Dawid gekom. Nou kom ons lees 1 Samuel 16 vers 6 en 7. Toe hulle inkom, het Samuel vir Eliab gesien en gedink: "Die gesalfde van die Here staan hier voor my." Voor die Here Maar hy sê vir Samuel: Here, moenie na sy voorkoms of sy buitengewone lengte kyk nie, want ek het hom nie gekies nie. En hier kom ons teksvers en ons boodskap van die oggend. Die Here kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here kyk na die innerlike. Die mens kyk na die uiterlike. Maar die Here kyk na die innerlike. Nou ek wil nie veral vandag kom praat van ons in die wêreld nie. Ons is ook deel van die wêreld. Maar weet jy in die wêreld is daar een ding wat absoluut al meer en meer gesien kan word. En dit is dat in die wêreld word speel die uiterlike 'n geweldige rol. In die wêreld gaan dit oor hierdie 3 goed veral. Die drie goed. Die goed en dit is baie belangrik. Wat kry jy? Wat ry jy en waar bly jy? Jy ja, asiek na dorpe wat a, wat 'n treinstoor gehad het en jy weet, die ryk ou se het gekan van die treinstoor gebly en die al klamp armes het aan die ander kant van die treinstoor gebly. En, en, en aan die skool het die onderwyser al vir jou gevra watte kant van die treinstoor bly jy? Jy sien, wat kry jy? Wat is jou salaris? Wat ry, wat ry jy? Wat se karry jy? In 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 waar bly jy? Jy sien, die mens is is is, is gewoonlik besig om mense uiterlik te beoordeel. En daarom leef ons eintlik in 'n baie oppervlakkige wêreld. En ek het vir julle gesê die eerste koning Saul. 1 Samuel 9 vers 2 standaard, hy was sterk. Hy was mooi. Niemand was mooier as hy nie. En hy het kop in langer of lengte bokend almal uitgestaan. Hy's 'n groot man. Hy's hoe hy vandag in die Springbokspan seker slot gespeel het. Jy sien, hy was 'n mens het hom gekies na die uiterlike. En eintlik het hulle 'n mislukking gekies. Want Saul het 'n mislukking geword. Nou asseblief moenie my sê al die mooi mans en al die lang manne en al goed gaan mislukkings word. Dit is wat dan oor gaan nie. Dit gaan oor die volk het Saul gekies volgens die uiterlike. Wie hulle ookies in ons land is daar tot vandag toe nog die beleid van die uiterlike. In die vorige regering het mense poste gekry op grond van hulle velkleur. En die nuwe bedeling, die sogenaamde regstellende aksie, presies dieselfde. Mense word aangestel op grond van hulle veldleer. Die uiterlike. Mense word nie gekies oor dat hulle bekwame is nie. Hulle word die enigste plek gekies omdat hulle die, die hoe omgesei die job kan doen nie. Die uiterlike. En so sit daar vandag mense in posisies wat hulle nooit in moes gesit het nie. Daar word mense gekies op die uiterlike, nie op die innerlike nie. En daarom wil ek vir julle 'n storie vertel. Ek is 'n storie verteller. Hier hierdie 'n paar dae by my kinders sit, wie by my kom sit, ek kan stories vertel. En ek wil 'n storie vir julle vertel wat uiters ware storie is. 'n Gemeente in Amerika was 'n taamlike ryk gemeente. Baie lidmate, vooraanstaande, daar professors en doktors en al die goed daar gesit en so aan En hulle het 'n sekere dominee wat daar ook in die plaasland, kom ons sê nou maar daar by Pof adder was. En hulle het hom nou beroep na die gemeente toe, want hulle het gehoor hy kan preek. En hulle wil nou die beste predikant in die dorp hê, want dit gaan hulle status gee. Hulle het die geld, hulle het alles, hulle wil 'n dominee wat hulle status meer gemaak. En toe beroep hulle die dominee. En die Sondag toe hy bevestig is, toe sit nou almal daar in die kerk, hulle wag nou vir hierdie dominee wat hulle nou beroep het. En uh, die Domini het hom aangetrek as 'n boemelaar. <laughs> en terater brief daar tussen die Karrakom. Dis sê die mense, "Waar's jou pad heen?" Want hom het hulle net die Domini nie geken nie. "Waar's jou pad heen?" sê nie, "Ek is op pot kerk toe," sê. <laughs> nee, jy maak 'n fout. <laughs> Julle kerkie is daar elders, aan die ander spoor daar, weet ons die elite gemeente van die dorp. En hy stap te verder en hy kom by die deur en raas natuurlik hier oor na by die deur staan en hy sê vir hom: "Maar as jy op pad hier." Hy sê: "Ek kom kerk toe." Hy sê: nee, nee, "Jy maak 'n fout. Hier is nie vir jou plek in hierdie kerk nie." Ons weer die elite gemeente en jy gaan nie tuis hier by ons wees nie. Die kerkie is daar aan die ander kant. Jy kan so toe gaan. En sy so stap by en hy kom sit in die kerk en toets daar 'n muur in die kerk want nou sê binne in die kerk. En hulle het om probeer op 'n manier daar uitskuif en uitjaag half tipe. En toe hy nou sien hy, hy gaan nou regtig nou uitgegooi word. Toe stap hy vorentoe. En hy trek die klere aan wat hy bo sy ander klere aangetrek het. En toe klink die dominee daar uit. <laughs> en hy sê ek net vir julle sê, wie's ek? Ek die dominee wat hulle hiernatoe beroep het. Ek preek ver oggend hier. Maar ek wil net vir julle vertel Ek weet nie of ek men hier gemeente wil wees nie. Want dis hoe hulle my behandel daar bytekant, net omdat hulle na my buitekant gekyk het. Nou jy moeskielik gaan jy my dominee noem. Nou jy moeskielik gaan julle my nou nou jy moeskielik is ek goed genoeg. En daai eerste preek het die gemeente verander. Jy sien die buitekant. En nie die binnekant nie en ons het al baie skade gedoen omdat ons die buitekant vir ons laat keuses maak wat vir ons baie hartseer gebring het. Kom ons lê dit af. Drie goetjies. God sien die binnekant. God sien die binnekant. In 1 Samuel 16:7 het ons gelees, die teksvers: Mense kyk na die uiterlike, maar God, Jehovah, die Here kyk na die innerlike dit is gesê toe Samuel die nuwe koning wou kies toe sê God ek kyk en ek kry vat 'n klein herder seentjie en jy ken die liedjie wat sê people saw a shepherd boy but God saw a king people saw a shepherd boy but God saw a king binnekant in daai klein herder seentjie het God die grootste koning gesien wat nog ooit geleef het in Israel. Dawid. Ook is ons kyk wat ons sien. Maar die Here kyk na ons hart. Ons kyk na mense se voorkoms. Maar die Here kyk na God se beeld binne in jou. Ons kies oppervlakkig. Maar God kyk dieper as wat die mens kyk. God dink totaal anders as wat ons as mense dink. God is nie die god van die buitekant nie. God is die god van die binnekant. Ek preek in Weskoppies waar die mense wat nie heeltemal mooi hierbo is nie. Toe ek student was en ek preek daai Sondag oor die preek van ons moet 'n brief wees vir die Here. Ons is 'n brief wat hier mense gelees gaan word. En God het jou 'n wonderlike boodskap binne gegee. Die brief lyk nie so mooi buitekant nie, maar binnekant God se boodskap. En toe ek klaar gepreek het, toe kom daar 'n jonger geseën so na vorentoe. En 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 wat ek nou sê, ek doen dit nou nie om te spot nie hoor. Ek doen wat gebeur het. Hierdie ouetjie kom vorentoe en dit alles wat verkeerd is, het hy gehad. Hy's in mekaar en hy sleep en hy kom daar en hy kan nie praat nie en hy staan so voor my en hy sê: "Domini, ek gaan hierdie week vir die Here 'n brief wees." Uiterlik terwel. Maar ek gaan vir die Here hierdie week 'n brief wees. Jy sien, ons kyk uiterlik na die mooi, na die goed. Maar God kyk na die binnekant. Daarom wou ek vir julle sê, okkie, okkie, ons moet nie God probeer beïndruk met ons dade, met ons woorde nie. Ons moet nie probeer, jy weet, soos soos die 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 aan die bidure toe ek nog 'n jong seun was, ons staan die ou oom op om koors. En hy onmiddellik as om koors op staan en verander sy stem. Maar hoor, die Here aan die hoek sê. Ons sien die hierie langs hom hoor hierso, wie praat nou? Here sê ou Koos, wie praat nou? Ek ken jou nie. Jy sien, ewe skielik klim die dominee op die kansel. Hy het gister daar op die rugby stadion gesê, "Vries!" U by kansel. Broeders en susters. Jy sien, onmiddellik het ek my nou totaal verander skeyn heilig. My woorde en my optrede is totaal anders. Dis nou die domine hierdie. Hæ? Daai paar bliere wat hy gedrink het daarvoor, man, toe was hy homself. Maar eweskienlik. Oukies, jy sien Matteus 7:16 tot 20 sê aan 'n boom se vrugte sal hy geken word. Die weet julle wat? Die mens gaan uiteindelik kyk na jou dade. Hoe lyk jou lewe? vollet jou lewe want jou innerlike gaan uiteindelik die mm. uiterlike word. Daai bome staan waarin ons weet nie wat se bome is nie. Maar jy sien onmiddellik 'n appelkoos, jy sien 'n persk, jy weet wat se boom is dit. Perskies. Pryme. Oukies, okay, jy weet Jesaja 29 vers 13 sê die mens dien die Here graag met hulle lippe, maar hulle harte swer van hom af. Jy weet ons soos hierdie hoogdrawende maar jou hart dis hoe dan gaan hy jou lippe nie dit gaan hy jou hart die, baie van ons mense dink ons bluff die Here as kom jy in die kerk jy het gestuisel en ek bedoel ouppies weet julle wat ek sê nie 'n mens moet ordentlik in die kerk wees nie ek dink nie ek hou ook nie van hierdie goed waar die kerk een groot sirkus word nie maar ons moet oppas dat ons hier in die kerk ewe skielik dis 'n ouppies is 'n gebou weet julle met 'n klomp banke in Moenie van hierdie gebou, dat hierdie gebou jou verander nie. Ek en jy moet hierdie gebou verander. Verstaan jy wat ek sê? As ons hier instap, dan moet ons begin die Here te loof en te prys en hierdie gebou begin lewe te kry. Hierdie pilare en hierdie mooi katdoring begin nou te word wat die Here dit graag wil hê, 'n plek waar hy geloof en geprys word. Nou kom ek na ons dominees toe. Ek ken hulle, ek is self een. En die Here praat in Matteus 7 vers 15 praat hy oor valse profete. En wie noem hulle? 'n Wolf in skaapklere. 'n <laughs> Wolf in skaapklere. Hy dit hy praat van die dominees. Hy sê julle kon fariseërs, julle is wolwe in skaapklere. Julle misbruik mense. Ook iets weet julle kerk word ook uiterlik beoordeel. O, die ryk gemeentes se kerk moet eintlik sê, hulle is ryk. Daai kerk is ff, die mooiste in die dorp. Die dominee moet in die mooiste huis in die gemeente bly. Hoekom? Want dit is ons dominee wat daar bly. Kyk ons het hom status gegee. Geen van my goeie mooi huis, geen status. Ek is beroep na gemeente, toe gaan hulle sê waar dit is nie. En hulle daai eenou wat my blykbaar glad nie gelyk nie. Hy bel my. Hy sê vir my as jy so en so dom nie van seil. Ek sê net, weet as 'n ou vir my sê so van seil, dan weet ek hierdie ou. Gewoonlik as die ou sê dom jy ander, dan as jy van seil, sê vir my ja, ek is van seil. Hys Igorie sien alstoeberoep. Sê ja, ek het gehoor. Hy sê ek wil net vir jou sê in hierdie gemeente. Bly in die mooiste pastorie in die Vrystaat en dit is so. Een van die rykste gemeentes in die Vrystaat. 'n Dubbelverdieping huis met 'n swembad en whatever. Hy sê van ons is die mooiste kerk in die dorp. Ek sê vir hom ek het dit ook gehoor. Hy sê en in ons gemeente ry 'n dominee 'n Mercedes. Niks anders nie. Ek sê weet ek nie een van daai drie goed nie, so ek dink nie ek kom nie. Ek het ook gekom nie. Jy sien ons want dit gaan aan die kerk oor hoe groot die kerkgebou is en hoeveel lidmate is daar en in hoeveel geld het hulle in in ons dominees het sulke gemeentes dit is as pof adder jou beroep bid jy nie daaroor nie maar as daai ou kos dan waterkloof rif jou beroep dan sê vir jy het daaroor gebid en die Here het jou gelei maar jy nie gelei na pof adder toe nie dit steekend hè Julle lê julle Ook is ons het ons bluf. En die mense speel saam. Oh, die dominee het gebid, maar sy vrou het lankal ingepak. 2 Korintiërs 11:13 en 15 sê die Here, die duiwel doen hom voor het hom voorgedoen as 'n engel van die lig. Die duiwel het hom voor. Jy sien tot die duiwel gee voor. God kyk na die innerlike outjies en ek wil dit vir julle sê, hou op. Kom ons kom kom ons hou op te heel speel. Ons self so teen speel. Die een ding wat jy beter kan doen is enigiets wat anders het gesê, is om jouself te wees. Niemand kan dit beter doen nie. Die tweede is mense sien die uiterlike en ek het genoeg daaroor al gesê. Jakobus 2:1 tot 4 sê Jakobus en Jakobus was 'n boetie van Jesus. Hy skryf Jakobus, hy was 'n boetie van Jesus. Hy sê, weet jy wat seulle probleem is? As iemand in die kerk kom en hy's deftig aangetrek en hy lyk uit hierdie soet aan, hierdie teksido, dan word die voorste plek in die kerk vir hom aangebied. Maar as jy kom daarmee die vervlinterde klere en haar goeder. As hulle kans aan om buite kan die kerk sit. Jakobus 2 sê dit. Gaan lees dit. Selfs die in die kerk maak ons 'n verskil. Ek het groot gehoor in die tyd van die hoede. My sissietjie het vrouens nie hoede gedra nie. Dit was eintlik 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 belaglik. As 'n vrou nie gemeente en 'n man Hulle hulle het nooit daar agter ingekom nie. Nee, nee, nee. Hulle kom hier in en dan loop hulle hier verby en so hul loop hulle verder hier amper so tipe van 'n modeprade en dan gaan sit hulle. Jy sien ons het hierdie goed begin doen. Mense sonder kerkkleer is nie toegelaat nie. Ons het oh, mos daas ou arme man wat daar by die kant so gehuil het uit die kerk. Sit op 'n klip en en en, en toe verskyn Jesus aan hom. En Jesus hoekom help jy hy so? Hy sê weet jy ek probeer nou al 3 weke in hierdie kerk aankom. Die eerste week het hulle vir my gesê ek het nie 'n Bybel nie. Dan koop ek vir my Bybel. Ek sien almal loop met 'n Bybel. Die tweede week toe sê hulle vir my ja, ja maar jy het nie 'n gesangboek nie. Toe gaan koop ek vir my gesangboek. Hy sê in die derde week toe kom hy daar aan, toe sê hulle uh, het nie 'n soet aan nie. Hy sê ek probeer al 3 weke om hierdie kerk in te kom. En toe sê Jesus vir daai ou: Moenie bekommer wees nie. Ek sukkel ek sukkel al jare om by hierdie kerk in te kom. Ek sukkel al jare om by die kerk in te kom. Jy sien ouppies, die kerk het ook hierdie ding begin. Hoe lank was dit kerkklere en dit jy moet die regte psalmbook hê, die regte gesangboek en jy moet die regte klere aan hê. Jy weet ouppies, hoe lank? Hoe lank is mense uit 'n kerk uitgehou oor klere en oor voorkoms? En waar bly hulle? Wat raai hulle? Lukas 16 vers 14 tot 15 sê Jesus staan daar die fariseërs het baie van geld gehou. Baie van geld gehou. Kan ek julle geheim vertel? Ek skinder nou oor onsself, oor myself. Weet jy wat? Ons ons dominees is lief vir geld. Hoeveel kerkrasvergaderings het ontaard in 'n oorlog omdat hulle betel het omdat die dominee meer geld wil hê? geldeste men. Die pastorie moet aangebou word. Oekies, ek sê nie almal nie. Onthou ons praat net vanoggend so man te noor man. Hoeveel dominees is eers gaan kyk of hulle die pastorie vir hierdie beroep aanneem? Ek er, er, kyk eens wat is wat is die, die salaris skaal? Hier sien hoekies die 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 Fariseërs het, het het was lief vir geld. Hulle het gehou van posisies. Hier staan 'n Lukas 20:45 tot 47. Die fa Fariseërs het gehou van deftige klere. Ek het vergon spesiaal met tekstiero aangetrek. Hierdie is my beste pak in my in my kas. Net om vir julle demonstreer. Ek dis een van julle wat hierdie pak klere kan bekostig. Hy het hy het 'n nou. naam. Hy sien, hy kom van Italië af hierdie pak. Dis nie sommer hier gemaak nie. Dis daarsoby by een van die Indiërs daar in die Dibbe nie. nie. Italië. Hy sien die beste pak in die gemeente. <laughs> die domme staan hier so die Fariseërs hou van die begroetinge op die plein. Jy weet jy doen nie vir my kom sê, ah, "Hallo domme." Lekker. Ek voel goed. Hulle noem my nie sommer ander nie dominee. En so, Andre, ek sê nou wie is jou Andre? Ek is dominee. sien. Wel raag gesien word. Kom is op die regte plekke. Ek weet ek ek doen dit nie altyd maar jy weet kom hier na julle vee veldings toe man. Ek stel nie belang in 'n besoef van 'n koe of, of whatever nie, weet nie. Dit is verskil nie. Maar ek moet dawees. Die dominee was hierso. Hy stel belang. <laughs> Is goed vir die dominee om daar te wees. <laughs> jy sien, ons het oh, ek wil raak gesien word. Ek wil die middelpunt van gesprek hê as ek by 'n plek kom. Né? Dan sê ek aan die woord. Almal bly stil want die dominee praat nou hier by die braai vleis. Orals, die middelpunt. Jy sien, jy raak dit. Dit staan in die Bybel. Hy doen alles vir vertoon. Maar binnekant binnekant innerlik bankrot. Ook eens en ek wil dit sê dis op hierdie band. Hier voor julle staan een van die grootste sondaars wat julle ooit kan ken. Sy was dit. Maar dank die Here dat Jesus aan die kruis vir my gesterf het. Ek is nie 'n predikant geword omdat ek so goed is nie. Ek het 'n predikant geword omdat ek dit wil wees en wou wees. Ja, die Here het my geroep. Nie die Here het my nie geroep nie. Ek het 7 jaar hard studeer en ek het 'n dominee geword. Die Here het nêrens my geroep nie. Die Here het my ook nie na julle toe geroep nie. Ek het sommer hier kom bly. En ek was die 10de beste in toe te, te, te gekry. So ek is die 10de beste hier. Jy sien outjie, maar hierdie ek is 'n geroepene van die Here. Julle kan nie aan my raak nie want die Here het my geroep. Outjies is ons ons. Jy sien, ons, ons speel toneel. Ektierk grootie binne in my dat die Here my bedoel het om 'n dominee te wees of so wat ook al. Maar moenie hierdie ding speel nie. Moenie maak asof ons so, ons staan ons hier op die kansel. Ek so, kyk af op julle. Julle ek. Jy sien ook as hierdie preekstoel kan 'n troontjie word waar ek mense begin regeer. Jy sien die buitekant. Lukas 16 16:15 sê, "Wees opreg." Wees net opreg. En ek sê dit vir julle, ek is opreg. Die Here hoor my. Ek trek nie klere aan om julle te beïndruk nie. nie. Ek, ek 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 gaan nie na plekke toe om julle te beïndruk nie. Ek ek ek, ek, ek ry nie 'n kar om julle te beïndruk nie. Ek wil net opreg wees. Dis al. En as mense nie daarmee tevrede is nie, ek gaan nie net vir die rykes en vir die vooranstaande is nie. Ek kom kuier by jou omdat jy 'n mens is. Nee, kyk nie in jou bankrekening nie, kyk nie in jou wat nie. Matteus 6 sê Moenie goed doen om gesien te word nie. Matteus 6:3 sê jou linkerhand moenie vir die regter kan doen nie. Ek het 'n oom gehad in 'n gemeente gaan sewanie. En ons het 'n bazaar gehou en dan het ons ons beeste uitgeveil. Nou die oom was 'n ryk man. Dan sit hy nou daar en as dit so dit so so wie rak lief vir op die stadion gedoen. Dan kom die beeste nou het hy die beeste gee almal weer. En almal sit daar en kyk wat Oom Koos. Ek noem hom nou Oom Koos, sy naam is glad dit nie. En dan biey die hoogste altyd vry bees en dan gee jy die bees terug. <laughs> dan bring jy hulle weer op die bees en dan gee hom kos van terug. En almal tel op hoeveel geld dit geword het. het Sy hierdie jaar het omkosse bees homself R60000 gekos. Nou kom moet jy dit aan doen. Haai kom ons hier R60000 se cheque uitskryf vir die, die kerk gee. Maar jy sien, dit word 'n vertooning en almal kyk na hierdie oom. Wat elke hierdie bees terug gee. En elke keer hierdie bees terug gee En algoedjie hoeks die botons uit. Oekies, ons is besig met toneelspel en weet julle wat, die wêreld sien dit raak. In 1 Petrus 3 vers 3 tot 5 staan daar ook hoe kies ons mans. Kom ons kom ken julle vrouens oor dit te druk nou. Dis nou net vir die manne. Oekies, daar's niks so mooi soos 'n vrou nie. Kom ek vertel dit. Hier staan 'n man nou, ek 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 is nogal lief vir vrouens. Mooi vrou is tog mooi, is dit nie so nie? Wie, nee, nou, mooi, ek sien hulle. En wie wat? Petrus sê: Dis nie die buitekant of die binnekant nie. Dit gaan nie oor die vrou se so mooi klere nie. Dit gaan nie oor haar haar kapsel nie. Dit gaan nie oor die juwele wat sy dra en die grimering wat sy aan sit nie. Dis die verkeerde nou, ouetjie, natuurlik nie. Wat wil jy nou 'n vrou hê wat so op, haar haar lyk soos wat Menies nee, nee, mooi, mooi, baie mooi, lekker ryk, al die goed. Maar ook is, as jy as jy 'n vrou gekies net op grond hiervan, gaan jy heel waarskynlik sit met 'n verkeerde vrou. Want sê da, 'n ware vrou is iemand wat die Here dien. 'n Ware vrou is iemand wat sag en beskeie is, met vriendelikheid en 'n goeie vrou is 'n voorbeeld in die gemeenskap. staan in die Bybel. Gaan lees maar 1 Petrus 3:3 tot 5. Staan da En ookie het gou gesê. Wie dom nie dom nie aan van sê 'n man moet met die leielikste vrou in die gemeenskap trou. Ek het dit nie gesien nie. Ek sê net pas op. Pas op. Dat die uiterlike vir jou alles wat tel en die innerlike maak nie saak nie. Want langer hoe meer gaan die innerlike van jou vrou meer meer saak maak. Ek het hier gesê my dogter wat hier nawee gekuier het, Tina het 'n mes toe deerkamer gekom. Toe sê myseetjie was nie 'n standaard 9 of 10, kan ek jou onthou nie. En sy het vir my gesê: "Pa, ek wil vir oggend vir jou kom dankie sê." Donker sê my dankie sê vir die goeie pa wat ek is en en as sy sê die woorde wat ek nooit sou vergeet nie: "Pa, dankie vir die ma wat jy vir ons gekies het." Het jy geweet jy kies nie maar net 'n vrou wat mooi is om langs jou in die bed te lê nie. Jy kies jou toekomstige ma vir jou kinders. Dis wie kies. Dan moet jy mis oppas vir die uitdrukke, net die uitdrukke. Al meer en meer vrouens vandag. Een van my baie goeie vriendinne se seun is getroud met 'n vroutjie, maar die mooiste dingetjie op aarde, ek bedoel sy is mooi. Sy wil nie kinders hê nie. En wie wat sê sy hoekom sy nie kinders hê nie? Sy wil nie haar liggaam beskadig nie. Dis hoe gaan ek weer my figuur ooi terugkry? Dis half waar, dis nie my hoor nie. Sy gaan die kinders hê nie. Nou moet jy sê al die vrouens wat die kinders hê nie, kyk na hulle liggame nie. Dis nie ek sê nou wat hierdie vroumense sê. Dis eintlik miljoene wat dit sê. Maar sy wil nie 'n kind hê nie. Wat vir my voorkoms? Wat vir my wat vir my figuur? Oekies, kom ons maak klaar. Ek dink dit lank genoeg gepraat. Oekies, moenie mense beoordeel volgens hulle uiterlike nie. 'n Boom word geken deur sy vrugte, nie aan sy hoe mooi of hoe sy vrugte. Jesus in sy hele lewe lank het hy het hy het 'n gelewe volgens sy innerlike. En wie het staan in 2 Korintiërs 4 vers 16 en 17. Die uiterlike vergaan. Het jy dit geweet? Oukies jy kan hoeveel facelift he. sê. Sien jy nie vrouens wat facel het? Mans het ook facel. Gekyk op die televisie. Okie, daar's niks verkeerd met 'n fysiolof nie. Glook nie. Maar maar weet jy hulle wat outjies, jou uiterlike vergaan. Weet net dit. Die Bybel sê dit. Jy's besig om ouer te word. Weet jy hierdie vrouens wat so ever jong is? Jy weet hulle 70 mal het dra rokkies wat vrouens van 16 nie dra nie. Jy weet jy maak jouself belaglik. Jy weet hierdie mans, hulle is nou hier in hulle mid 50's met hul hemde wat oopgeknop is en borshaar wat uitsteek en koop vir 'n BMW motorbike. In Jy verstaan jy. Oukies, weet julle wat? Hier staan 'n ou man voor julle. 'n 74. A, ek gaan nie probeer jonk wees nie. Ek gaan nie begin marathons hardloop vir jongoutjies te wys wie seuk nie. Ek's lankal verby daarmee. Oukies, ek het op my tyd ook 'n bietjie vuis geslaan en baietjie gewen en baietjie verloor, meer verloor as gewen. Maar ek gaan nie eers 'n seun van 16 probeer aanvat met my vuiste nie. Hy gaan my platslaan in hospitaal. Hoekom? Want ek is oud. Ek kan nie, verstaan jy? Maar watty ons wil bewys. Ek sal my ouderdom. Ook as jy hoef nie nou te sê jy's ou paadjie nie. Maar jy is oud, ons word ouer. Uiterlike gevaan. Maar weet wat gebeur? Jou innerlike word al. Jou innerlike word al meer soos Jesus as jy gelowig is. En ek wil hê my innerlike mooi Pieter word. My uiterlike ek, ek het geskeer vanoggend. Een keer die week tande geborsel vanoggend, verstaan jy? Natuurlik moet jy skoon en netjies wees. Maar ook is dis nie waaroor dit gaan nommer 1 nie. Dit gaan oor die innerlike. Hoeveel tyd spandeer ons aan ons innerlike? Innerlike. Die laste wat my so mooi is, is dat Jesus kyk na jou van aankant. Hy hy sien, hy wil hy wil hy wil Jesus, hy wil homself in jou sien meer en meer. Ek mag die Here gee dat ons ons sê ek wil hê dat Jesus moet in my meer en meer gestalte kry. En die Here moet elke dag meer en meer uit my uit wegvat buitekant sodat ek al meer en meer na hom gaanelike. Alles wat nie soos Jesus lyk aan my nie, moet weggekap word. En as 'n klomp goed, ek sê vir jou, die Here moet nog 'n klomp goed aan my wegkap as ek moet soos Jesus lyk. En daarom hoop ek nie iemand van julle voel aangeval of aangerand of aangewat nie. Ek het oor ons dominis meer gepraat as oor julle. En ons almal moet vir 'n slag gaan kyk in die spieël en sê, hoor die ou, daaiouer daar staan wees wie jy regtig is. En die mense raak buitekom gaan vir jou soos jy is. Amen. Ag Here, baie dankie dat ek met julle kon gesels, miskien te veel, te min, ek weet nie. Maar Here, dit kom uit my hart uit en ek wil hê dat ons weer hier ook in Rosendael sommer net moet wees wie ons is. Sommer net. En dat ons mense sommer net goed sal behandel omdat hulle deur U goed gemaak is en en dat ons nie oor hulle leelike goed sal praat en skinder nie want ag Here As hulle oor my se kinders word ek kwaad, maar as ek skinder oor ander mense is dorheid. Here kom ons, ag Here, ek vra u begin by my. Ek wil net weet wie ek is. In Jesus se naam, amen. En nou gaan ons na die laaste lied luister en ek wil met hierdie plantjie hierdie dis 'n uh, lavendor. Dis 'n lavendor. Wat ek hê moet vat en as hierdie liedjie speel. Dan wil ek hê jy moet dit doen. Jy moet dit doen. Jy vat jou hand en jy begin hierdie blommetjie te streel. Jy fryf hierdie blommetjie. En iets gaan gebeur. Hierdie blommetjie se innerlike gaan jy reuk. Sy hierdie die binne in hierdie takkies is daar 'n reuk. Hy gee dit af as jy hom vryf. As jy lewe jou vryf, wat se wat se geur gee hy af? Ek maak hierdie blommetjie eintlik bietjie seer nou. Ryk dit. Hierdie kerk moet ryk na lavender as jy uitstap. Want hierdie blommetjie het sy innerlike met ons kom deel. Gesprek, maar ek wil jou huis toe stuur. En ek wil jou sien. En ek wil vir jou sê God het jou so goed gemaak. Dat hy net een van jou soort gemaak het. Gaan leef dit en maak hierdie wêreld ryker wêreld net jou. Amen. God seën julle.